Torah porsie 24, Vayikra, en hy het geroep. Levitikus of Vayikra 1 vers 1 tot 6 vers 7. Vayikra hoofstuk 1. Adonai het geroep en vir Moshe gesê hoe hy Israel se stygende offers wil hê. Dit kan 'n bul of 'n ram of 'n duif sonder gebrek wees. Die priester sprinkel die bloed by die altaar van al hierdie vee. Al die stukke met gewaste binnegoed sal in rook opgaan. Hierdie reuk is soet. Die duwe word ook heeltemal verbrand, met die krop en vere gegooi aan die ooste kant. Vayikra hoofstuk 2. Die graanoffers is van fyn meel met olie en wierook. Die priesters brand 'n handvol as herinnering op in rook. Voeg olie by as jy die fyn meel bak, en ongesuurd moet dit bly. Geen heuning of suurdeeg sal jy ooit op die altaar kry. 'n Deel van jou uitgeslaande gebraaide groen eerste vrug sal die priester met bietjie olie en al die wierook in rook oplig. Die res van die graanoffers is die priester se deel. Die sout van die verbond mag nooit ontbreek. Vayikra hoofstuk 3. Vir 'n vredesoffer sonder gebrek aan ons groot koning, kan ons 'n bul of vers, 'n skaap of boklam bring. Met die hand op die kop word die dierkeel afgesny. Die priesters vang die bloed op wat hul teen die altaar moet kry. Al die vet oor en aan die binnegoed gaan op in rook. Die niere, lewer se vetlap en skaap se vetstert ook. Vayikra hoofstuk 4. Die volgende word gedoen en vir 'n sondoffer gegee, as 'n priester of die hele vergadering onwetend oortree. 7 maal voor die binneste gordyn sprinkel die priester 'n jong bul se bloed, ook op die wierookaltaar se horings en die res by die vuuraltaar is goed. Die niere, die lewer se vetlap en die vet gaan op in rook op die vuuraltaar, daarop moet hulle let. Die hele res, selfs ook die mis, verbrand buite die kamp beslis. So maak die priester toedekking en dit is tot hul vergewing. In die geval van 'n leier bring hy 'n gebreklose ram ter versoening. Die bloed kom by die voet van die altaar en op die horings. As enigiemand anders hom in dieselfde boot bevind, sal hy 'n ooilam van bok of skaap ter versoening bring. Die bloed kom ook by die altaar se horings en onderkant, terwyl die vet van die ram en ooilam as 'n aangename geur verbrand. Vayikra hoofstuk 5. Wanneer jy as 'n getuie swyg oor 'n saak, of aan iets onrein raak, of te goue eed spreek ten goeie of kwaad, wanneer jy dit te wete kom, moet jy belydenis doen, en met 'n skuldoffer sal die priester vir jou toedekking doen. Bring 'n ooilam van skaap of bok as jy kan. As jy nie het nie, bring 2 duwe dan. 'n Tiende van 'n efa fynmeel word ook aanvaar. Dit behoort aan die priester na hy 'n handvol brand op die altaar. As jy onwetend sondig ten opsigte van enige afgesonderde ding, moet jy volgens die priester se waardeskatting 'n ram bring vir die oortreding ten vergoeding en 'n vyfde in silwer byvoeg vir toedekking. Vayikra hoofstuk 6. Alles gesteel of deur afpersing gevat, enigiets in jou bewaring of verlore wat jy deur 'n leuen vat, sal jy terugbesorg en 'n vyfde byvoeg. 'n Ram sal jy op dieselfde dag bring. Jy is vergewe, dit is jou toedekking.